Om te streef na uitnemendheid in vaardighede help ons om te floreer. Daarvoor het ons wel volharding nodig om dit te bly handhaaf. En volharding is nie 'n woord wat mense graag wil hoor in 'n tyd van kitskos, kitskommunikasie en selfs kitsverhoudinge nie. En tog is dit 'n ewige beginsel wat ons groei, ons karakter, ons roeping vorm. Navorsing wys dat ware meesterskap nie gebou word op talent alleen nie, maar op volgehoue, doelgerigte oefening. Erikson in Pool beklemtoon dat uitnemendheid die resultaat is van duisende ure se toegewyde praktyk. Dis juis hierdie klein konsekwente stappe wat oor tyd heen 'n groot verskil maak. Dink aan die musikant wat na 'n uitputtende dag nog steeds sy instrument optel en oefen, of 'n ouer wat 'n nuwe vaardigheid aanleer so tussen die kos maak, huiswerk, werk en slaaptyd deur. Hierdie eenvoudige dade van volharding vorm nie net vaardighede nie, maar ook karakter en innerlike veerkragtigheid. Jakobus herinner dat volharding 'n geestelike dimensie ook het. Dit bring rypheid, dit bring heelheid en 'n lewe sonder tekort. Hy skryf in Jakobus 1 vers 4: En die volharding moet end uit volgehou word sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom sonder enige tekortkoming. Wanneer ons volhard, werk God in ons. God vorm ons, God versterk ons, God lei ons na dieper volwassenheid. So meesterskap word op hierdie manier nie net gewone prestasie nie, dit word 'n geestelike reis. Ek het byvoorbeeld einde verlede jaar vir my 'n ritme van 4 momente gevorm wat ek elke oggend volhardend bly doen as ek met 'n koppie koffie gaan sit en voorberei om hierdie stukkies te skryf wat later die dag opgeneem word. Eerstens dink ek oor God en verwonder my oor God. En dan dink ek aan my vrou en ek bid vir haar. En dan my gesinslede, vriende, bid vir hulle. En laastens herinner ek my aan 'n motiveringsspreuk vir myself wat ek gereeld natuurlik kan verander, maar aan wil werk en ek vra God se hulp daarvoor. Nou vestig jou aandag ook op so 'n eenvoudige roetine, want selfs 'n gefokusde 5 minute help jou met volharding. Die geheim is om die ritme te skep sodat dit die gewoonte kan word om te volhard. Leef geïnspireerd.